Dis al ons maatjies hier vanoggend. Ek gaan vanoggend begin. So. Nee, dis net so maar hier so. Dis so. Dankie, Leon. Moet kyk hoe funksioneer hy onder druk. Ek gaan vanoggend een woord baie gebruik en ek wil hê julle moet mooi luister. Julle moet agterkom en vir my sê wat hierdie woord is. Amper gee ek dit vir julle weg, né? Wat hoop julle om eendag te word, so drie van julle? Wil julle niks word nie? Julle moet die twee handjies agter, wat wil jy word? Daar het ons 'n veearts agter en langs haar. O, ons het 'n veearts en 'n dokter. Lyk my nie die meisies wil iets word, die seuns niks word nie. Hy dink hulle nie rugby spelers word nie. So julle wil rugby spelers word. Waar hoop julle om nog te kan gaan in die lewe? Waar wil julle gaan? Waar, wat se plek? Sy, jy? Sy wil oor see gaan, maar so klein soos sy is, het sy die regte antwoord gegee. Sy wil Jesus toe gaan. Is nie wonderlik dat hulle al so klein is en weet waar hy wil gaan nie. Om Jesus toe wil gaan. Weet jy, om Jesus toe te gaan, het ons hoop nodig. Op die bord sal julle sien het gestaan hoop en wanhoop. Weet jy, en vir ons, ek wil gou vir julle 'n vraag vra. Wat is die? As ek vir jou sê, wat is hier binne? Wat gaan jy vir my sê, wat jy om hier binne te, wat? Okay, maar as jy hom oopmaak, wat as 'n woordjie wat jy het, wat wil jy graag binne kry? Hoop as chocolate. Ja, hier is 'n chocolate. Jy hoop is ietsie binne. Jy hoop is ietsie binne, is chocolate wat jy kan geniet. En dit is wat hoop is. Hoop is juist daar iets wat ons nie kan sien nie, maar ons weet dit gebeur. Ons glo. Julle glo hier binne-in gaan Smarties wees, maar julle sien dit nie. En dit is maar wat hoop is. Hoop is dit wat ons nie sien nie, wat ons in glo, wat ons eendag wil hê. Met ander woorde, jy sien nie wat sien binne nie, jy glo wat sien binne, en dit is wat jy graag wil hê. Weet jy, dan kom ons ook by die hoop. Hoop het ook 'n ander kant daarvan, dit is wanhoop. Ek sal later vir die groot mense verduidelik met die swart sak. Weet jy, wanhoop is wanneer ons mismoedig is, wanneer ons moedeloos is, wanneer jy sukkel en jy kry nie iets reg nie, en dit kom van Satan af. En weet jy wat maak Satan met ons? Hy druk vir ons pad. Hy sê daar is nie hoop vir julle nie. Ek soek iemand wat dan redelik sterk is. Hy dink jy sal hy wel kan in julle taal op 'n bietjie kras. Kom ons kyk gou. Kyk as jy hom druk of hy saam weer. As jy hom kan pak. Nog so. Nog so. Ja, so. Sien, wanneer Satan kom en hy sit wanhoop in my en jou, dan lyk ons so. Dan lyk ons sonder hoop, ons kan maar net weggegooi word. Maar bly nou staan. En nou kom my vas asseblief. Kyk wat gebeur nou. Die Here het vir ons geskaap en hy het geweet, partykeer dan is ons ook wanhoopig, dan is daar wanhoop in ons lewe. Dan voel ons, verskoon die woord maar, down en pap en ons sukkel en ons kry nie iets reg nie. En toe die Here vir ons 'n lewende hoop gestuur. Ons het 'n lewende hoop. Wie kan vir my sê, wat is ons hoop? Wat is ons hoop se naam? Wie? Jesus. Ja, Jesus is ons lewende hoop. Die Here het besef dat ons kan nie op ons eie nie, ons het hoop nodig. En hierdie water wat hier ingegooi is, dit verteenwoordig Jesus in hierdie bottel. Nou kom Satan en hy wil ons wanhoopig maak. Aiden druk weer hier. Aiden kan nie meer hierdie bottel pap druk nie. Kom maar gaan sit, dankie. En wanneer ek en jy hierdie hoop in ons het, hierdie lewende hoop, Jesus Christus, dan kan Satan maar kom. Satan kan kom en hy kan druk in ons en hy kan ons nie pap druk nie. En elke oggend as ons opstaan, dan weet ons ons het hierdie hoop. Sy het net so mooi gesê, haar hoop is om na Jesus toe te gaan. Ek dink ons almal se hoop is om na Jesus toe te gaan. En ons het dit nodig. En die Here het ons voorsiening gemaak. Ons moet onthou, hoop is wat binne in die boksie is, maar wat ons nie kan sien nie, ons glo daaraan. Ons glo dit is daar en ons glo ons gaan daar uitkom. Dit is hoop. En dan ons lewende hoop is Jesus Christus wat in ons lewens inkom. En as Jesus in ons lewens is, kan Satan maar druk, druk, druk. Ons word nie weer pap nie. Elke oggend as ons opstaan, is ons lewende hoop daar. Ons het iets waar ons op ons kan vestig, iets waar ons kan volhard. En dit is ons hoop en dit is hoop. Ek wil hê as julle nou na julle klassies toe gaan, vra 'n bietjie vir die juffrou, sy moet vir julle meer vertel van hoop. So kan julle ook sommer kyk of sy geluister het. So.